Goeiedag en baie welkom by hierdie reeks wat nou met Hemelvaart begin en die inleiding is vir die Pinksterreeks wat hierop volg. Die tema is die hemel oopgeskeur. Pinkster met Markus. Kom ons begin met die seënwede. Die bestemde tyd is vervul, sê Jesus. En die koninkryk van God is op hande. Bekeer julle en glo die evangelie. Geliefdes, genade en vrede vir julle van God ons Vader en ons Here Jesus Christus. Amen. Kom ons bid saam. Hemelvader, ons staan hier saam met die kerk deur alle eeue. Met hierdie hemelfaart is dit 'n tyd wat soveel onrustigheid en ontsteltenis by ons kon bring. Maar u die teenwoordigheid deur die seun en deur die gees is altyd by ons. Dankie dat ons waar ons ook al op hierdie dag bymekaar kom, waar ons ook al is. En daardie wete tot u kan bid. Here, u ken ons volkome ie sint tot in ons wesensgrond daarom bid ons in diep afhanklikheid dat u deur u teenwoordigheid ons opnuut sal leer vanaand om u beter te ken om u nog meer te vertrou en gehoorsaam te wees aan u hemelvader hierdie wêreld dalk selfs meer as toe Leef in die afhanklikheid dat u lig hier sal skyn. By hierdie hemelfaar diens bid ons. Stuur u lig en u waarheid om ons te lei. In Jesus naam. Amen. Ons almal het al die ervaring gehad wanneer 'n klomp mense gelyk met jou praat. Veral as iemand nogal iets dringends het om te sê van iets wat gebeur het maar almal praat gelyk met jou. Jy probeer uitmaak tussen die stemme, wat is dit wat jy nou moet moet hoor? Maar eintlik is die enigste manier wat 'n mens werklik wil hoor, hoewel almal se stemme ewe belangrik is, is om elkeen stil te maak en eers hulle stem individueel te hoor. Baie stemme wat praat. Vertel nogal iets van hoe ons soms die Bybel lees. Neem Kersfees as 'n voorbeeld. Ons vertel die verhaal van die sterrenkykers, die skaapwagters, die engele, die kindermoord, die loflied van Maria en die loflied van Sagaria. Maar eintlik hoor ons die stem van die verskillende evangelie skrywer sommer so te mekaar. Ons sal Allele Al stemme gelyk met ons praat. Kom ek toets dit vir 'n oomblik. Wie vertel vir ons van die sterrekijkers? Is dit Matteus of Lukas? Of wie vertel vir ons byvoorbeeld van die skaapwagters en die engele? Is dit Lukas of is dit Matteus? En so het ons nodig om met hierdie tydperk van hemelvaart en Pinkster Keuse te maak na watter stem ons luister in hierdie tyd. Eintlik sou die die makliker en die meer eenvoudige keuse geval het op Lukas se dubbelbindel van die verhaal van Jesus se bediening en die verhaal van die kerk se bediening. Dit maak dit makliker en daarom is dit eintlik die voorkeurgedeelte om te lees. Want luister ons na Lukas dan vind ons interessant die volgende gebeur. Jesus se bediening begin wanneer die Heilige Gees uitgestort word en hy vanuit die water opkom en die hemel oopskeur. En hierdie keer nalees ons dan dat Jesus se bediening begin na die uitstorting van die Heilige Gees. En dan lees ons ook dat Lukas eindig die evangelie met die hemelfaart van Jesus en so begin hy die hemelfaart verhaal weer in handelinge. En dan begin die kerk se bediening met die uitstorting van die Heilige Gees. En so kan ons eintlik baie mooi en duidelik sien hoe die bediening van Jesus in die bediening van die vroeë kerk verloop. Maar die afgelope jaar het ek baie tyd spandeer deur uit die evangelie volgens Markus te lees. En ek het gewonder hoe hemelfaart en Pinkster sou klink. As ons hierdie jaar juis by Markus se boodskap bly en eintlik die ander stemme 'n oomblik stil maak en vra maar wat is dit wat Markus vir ons wil sê van Jesus se weggaan en die werking van die Heilige Gees. En daarom vir die doel van hierdie reeks gaan ons die ander stemme stil maak en net na Markus luister. As ons die Evangelie volgens Markus lees, dan gaan ons agterkom dat Markus inderdaad 'n hemelfaart vertelling het. En ons lees dit byvoorbeeld in Markus 16 vers 19. Nadat die Here Jesus dit vir hulle gesê het, is hy in die hemel opgeneem en het hy aan die regterhand van God gaan sit. Maak desin om dit hemelfaart uit Markus te lees. En dan lees ons in die heel laaste vers van Markus se hoofstuk 16 vers 20 lees ons alle dis nou die disipels het toe die evangelie oral gaan verkondig en die Here het met hulle saamgewerk en hulle prediking bekragtig deur die wondertekens en wat daarop volg maar jy's hier kom ons voor 'n probleem te staan kenners van Markus sê vir ons dat die oorspronklike die oudste teks van Markus opgehou het by hoofstuk 16 vers 8 En dit wat ons pas gelees het was nie deel van die oorspronklike Markus teks nie. Dis bygevoeg in die 2de eeu na Christus. En as ons dus dan die oorspronklike einde van Markus lees, dan vra dit nogal 'n paar vrae oor hoe ons die stem van Markus hoor. En kom ons lees dan nou juis die afsluiting van Markus se verhaal. Toe die Sabbat verby was, het Maria Magdalena Maria, die moeder van Jakobus en Salome het gerege speserye gekoop sodat hulle hom kon gaan salf. Baie vroeg op die eerste dag van die week kom hulle by die graf net nadat die son opgekome het. Hulle sê toe vir mekaar: "Wie sal vir ons die klip van die ingang van die graf afwegrol?" Maar toe hulle opkyk, sien hulle dat die klip reeds weggerol was. Dit was 'n baie groot klip. Toe hulle die graf binne gaan het hulle 'n jong man met 'n lang wit stola om aan die regterkant sien sit en hulle was ontstel. Maar hy sê vir hulle: Moenie ontsteld wees nie. Julle soek Jesus van Nasaret wat gekruisig is. Hy is opgewek. Hy is nie hier nie. Kyk, hier is die plek waar hulle hom neergeleg het. Maar gaan sê vir sy disippels en vir Petrus: Hy gaan julle Ga, hy gaan voor julle uit na Galilea daar sal julle hom sien en soos hy vir julle gesê het hulle het uitgegaan en van die graf af weggehardloop want bewenging en verbuystering het hulle beet gepak en hulle het vir niemand iets gesê nie want hulle was bang dit is die laaste woorde van Markus se evangelie In die Griekse teks beleef mense die einde selfs nog meer ontstellend. In die Griekse teks letterlik staan daar: "Hulle was bang, want." In die heel laaste woordjie in Markus se evangelie in die Griekse teks is "want." Nou hoop dees aarde sluit Markus se evangelie so af. En hoop dees aarde preek ons dan by hemelfaart en Pinkster oor die evangelie volgens Markus. Om Markus se einde hier te verstaan, moet ons Markus se begin verstaan. En as ons die begin van Markus verstaan, dan besef ons dat die einde van Markus die begin is. Kom ons lees dit saam. Die heel eerste vers in Markus daar staan: Die begin van die evangelie van Jesus Christus, seun van God. Die begin van die evangelie van Jesus Christus seun van God. Jesus word met twee titels benoem: Christus, Messias, Gesalfde en dan ook seun van God. En op twee kernpunte van Markus se vertelling word Jesus as die Christus en die seun van God bely. Heel eerste Jesus se Die die naam Jesus is 'n eie naam en dit was 'n bekende naam in daardie tyd. Dit is die Griekse vorm van die Hebreëse naam Joshua wat beteken God is my redder. Die Here red, die Here verlos. Die titel Christus is die Hebreëse vorm wat beteken Messias of dis die Griekse Griekse vorm van die Hebreëse woord Messias. Die verwagting was dat die Messias die koninkryk van God sou bring. En begin die prentjie nou raaksien. Die verwagting is dat die Messias wat sou kom dat hy die een is wat God se koninkryk sou bring soos die koninkryk van koning Dawid. En daarom as ons in 'n kritiese gedeelte in Markus in hoofstuk 8 vers 27 tot 30. Vir Jesus vind wat vir die disipels vra, wie sê die mense is ek? Dan spekuleer hulle dat Jesus een van die profete is, nog nie die Messias nie. Maar dan vra Jesus vir, vir die disippels: "Wie sê julle is ek?" En dan tree Petrus na vore as woordvoerder van die disippels en hy sê: "U is die Christus." En wat sê Jesus dan vir hom? Moet dit vir niemand sê nie. Hulle verwagting dat Jesus 'n koninkryk bring is dat dit 'n aardse koninkryk sou wees, soos koning Dawid se koninkryk, wat die Romeine eenvoudig van die aarde af sou wegvee. Maar die koninkryk wat Jesus bring is anders as die koninkryk wat hulle verwag. En daarom in hierdie gedeelte sien ons dan dat Jesus sê mo dit vir niemand vertel nie. Want jy sien Petrus se belydenis is 'n halwe belydenis. Hy bely net dat Jesus die Christus is. Dan vind ons later in die evangelie, dan vind ons iemand wat dan bely dat Jesus die seun van God is. En vreemd genoeg as ons Markus 15 vers 33 tot 41 lees, dan sien ons dat dit die bevelvoerder van 'n Romeinse groepering soldate is, die bevelvoerder oor 100. Wat uiteindelik bely as Jesus sy laaste asem uitblaas, dat hy sê hy hy is die seun van God. Hoe pas dit in in, in die belydenis dat Jesus die Christus die seun van God is? Hy kyk na Jesus en as hy na die lyding van Jesus kyk, dan sien hy hy kom tot die oortuiging dat dit die seun van God is, dat God hier aan die werk is in die lyding van hierdie man. En hy's reg, maar sy belydenis net soos die van Petrus is 'n halwe belydenis. Hoekom is dit belangrik? As ek alleen bely dat Jesus die Christus is, dan loop ek die gevaar om 'n triomf triomfantelike geloofslewe te wil lei. Om dan soos die seuns van donder net te bid dat die Here sy weerligstrale en die vuur sal afstuur om hulle te vernietig, die dorpie. Daar's nie plek vir leiding nie. Want direk na hierna, as hy klaar gesê het Jesus is die Christus, dan kondig Jesus aan dat hy Jeruselem toe gaan om te gaan lei. Vir hom is daar geen plek nie wat hy kom staan voor Jesus en sê nee. Daar's nie plek vir leiding in ons geloofslewe nie. En die probleem met die Romeinse soldaat se belydenis is in die leiding is Christus nie oorwinnend nie. Ons het die volledige belydenis nodig dat Jesus beide Christus en die seun van God is. Hoe vind ons dan die vroue daar by die graf? Markus sê vir ons hulle was bang. Wat nou? Hoe sluit hy die evangelie so af? Wat maak jy as jy bang is? Jy sien vrees vir Markus is die teenoorgestelde van geloof. Vrees maak dat jy nie tot volle getuienis kom nie. Maar as ons die woorde fyn lees dan staan daar dat hulle terug moet gaan na Galilea toe. Hoekom jy's Galilea? Waarom moet hulle teruggaan na Galilea toe? Want alles het daar begin. Markus nooi ons met hierdie einde uit en sê die vroue was bang, die getuienisse was bang, want en as 'n einde wat ons intrek, dit vra vir ons, maar gaan die vroue hulle vrees oorkom? Gaan hulle begin getuig, en dieselfde vir my, gaan ek my vrees oorkom? Gaan ek begin getuig? gaan terug na Galilea toe. Wat sê Markus vir ons? Hoekom moet ons Galilea toe gaan? Want dis waar alles begin het. Drie keer na mekaar dan sê Markus vir ons Jesus het uit Galilea uit hy sy bediening begin. Gaan terug na Galilea toe. Gaan ontmoet Jesus weer 'n keer. Gaan stap weer die pad saam met die Christus en die Seun van God. En jy sal sien dat in die oorwinning van hierdie lewe lê daar ook lyding opgesluit. Maak die kerk dikwels die keuse om te ly ter wille van diegene wat swaar kry. In ons moeilikste oomblikke wanneer ons ly, weet ons dat Jesus ook die Christus is, die oorwinnaar. Markus eindig met die woorde want hulle was bang. Hoeveel hy weet dat hulle wel hulle vrees oorkom het, anders sou daar nie 'n gemeente gewees het en deur wie hy hierdie evangelie gaan skryf het of teenoor wie hy dit gaan verkondig het nie hulle het bestaan want hulle het hulle vrees oorkom. Maar Markus weet dat vrees ons ook kan oorkom. Maar wanneer ons bely dat Jesus die Christus en die seun van God is, ontmoet ons Jesus weer 'n keer en stap weer saam met hom die pad. Van Galilea in beskou sy lewe sy werk en sy dade en dan is dit wat soos die einde vo 'n nuwe begin amen kom ons bid saam hemelvader u ken die vrees wat ons beetpak vrees wat ons ervaar as ons van god verlate voel of jesus se weggaan ons alleen gelaat het By hierdie hemelvaart bid ons dat u Gees ons net sal inspireer en wat vir ons soos die einde voel 'n nuwe begin sal wees. Dit bid ons in Jesus naam. Amen. Ontvang nou die seën van die Here en gaan in vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, ons troue hemelse Vader en die nabyheid van die Heilige Gees sal met ons elkeen wees en bly. Amen.